Goeiemôre liewe gemeente. Dis sendingweek en my voorreg om die getuienisbediening van Wilgespruit gemeente bekend te stel. Hiermee saam is die uitgawes van verskeie inisiatiewe wat geloods was gedurende die 2023-2024 geloofsofferbelofte jaar. Die getuienisbediening bestuur vorm deel van Dominee Bram Smith se portefeulje. Ek is Hans Kleinans, die voorsitter. Relien Kleinans is die tesoriese en Lucy Briel is ons skrywer. Die getuienisbediening is verantwoordelik vir die beplanning en bestuur van die geloofsofferbelofte projek, die ondersteuning van sendelinge, finansieel sowel as morele bystand. Ons borg gemeenteuitreike, identifiseer gassprekers en aktiwiteite vir die getuienisweek. Ons identifiseer fasiliteerders vir toerismegeleenthede. Ons doen ook aankope en verspreiding van Bybels en Christelike literatuur en skenk donasies vir sendingorganisasies. Ek stel graag die sendinge wat deur ons gemeente ondersteun word aan julle bekend. Jacob en Maria Cassandra, hy is die leraar van Mosambiek. Hy bedien 6 gemeentes binne 70 km radius in afgeleë plekke. Hy verskaf opleiding en bied morele ondersteuning aan leiers om die afgeleë gemeentes te bedien. Pieter Slokwa van die House of Praise Ministries, hy bedien sy eie gemeente en loods 4 uitreike per jaar om die evangelie te versprei. Hy is ook betrokke by Wilgespruit gemeente se broodjie projek. Kobus en Cora Viljoen van Child Evangelism Fellowship. Kobus is die streek literatuur direkteur vir die Suidelike Afrika lande en Indiese Oseaan eilande. Hy is voltyds betrokke met kinderklubs en die stichting van nuwe klubs. Paul en Yvonne Hatting van New Beginnings Ministry tronkbediening. Paul bedien 9 afdelings in Krugersdorp gevangenis en is ook betrokke by 4 tronke in die Gauteng distrik. Die uitgawes beloop R90.000. Ons borg gemeenteuitreike in ons gemeenskap en vat hande met warmhartigheidsbediening, vroueoggende, gebedsbediening en selgroepe. Die uitgawe beloop R18.400. Ons identifiseer gassprekers vir getuienisweke en fasiliteerders vir toerismegeleenthede. Die uitgawe beloop R10.400. Ons doen aankope van Bybels en Christelike literatuur vir die verspreiding gedurende uitreik geleenthede. 182 Bybels in verskillende tale was versprei gedurende 2023 en 2024. Die uitgawes beloop R8.200. Ons skenk donasies aan Harvestus Ministries, Frontline Fellowship vir die aankoop en verspreiding van Bybels in Afrika lande en ondersteun ook uitreike wat deur House of Praise Ministries geloods word. Die uitgawe beloop R11.000. Die bestuur van getuienisbediening betuig ook al opregte dank aan elke donateur wat finansieel bydra tot sendinggerigtheid deur getrou aan geloofsofferbelofte na te kom. U gehoorsaam daardeur Jesus se groot opdrag, Handelinge 1 vers 8, en word medewerkers aan die uitdra van die evangelie. Die getuienisbediening wil u ook graag uitnooi om die bediening aan te sluit of om met voorstelling voor een dag te kom om uitreike te identifiseer. Ons hoor graag van julle. Baie dankie. Baie dankie aan Hans en die getuienisbediening. Hans en Rey, julle sal vandag ook na die erediens in die Lapa wees vir enigeen om met hulle te gesels en dan ook die uitnodiging enigeen wat graag betrokke wil raak by die getuienisbediening wat hulle roeping op hierdie terrein ervaar, gesels met hulle word deel. Ons gaan volgende week, soos ek gesê het, die geloofsofferbelofte herinstel en meer daaroor sê. Na die tyd, as jy uitstap, verwyl net 'n oomblik en dit wat daar staan, neem dit net in
en maak dit jou eie. Matteus 28, dit is en bly die baken van my en jou menswees. Waarom ek en jy as kind van die Here hier is en wat ons primêre taak is om te doen. Ek wil dit graag met jou deel vanoggend weer en dan uit die boodskap uit. Ek wil vra dat jy net vir 'n oomblik die Hemelse Vader sal vra om vir jou hierdie bekende twee verse wat ek en jy al in ons leeftyd hoeveel keer gehoor het, hoeveel keer gelees het, hoeveel keer oor nagelees het, dat die Here se Gees ook vanoggend vir jou 'n ander oor sal gee om te hoor, maar ook 'n ander oog as jy lees, en dat die Here regtig waar vir my en jou ook in hierdie twee verse vanoggend iets vars en iets nuuts sal sê. Kom ons gee net die agtergrond. Dis baie interessant dat Jesus hier met sy disippels in gesprek tree, maar dis eintlik amper 'n groete boodskap en dat hy in 'n sekere sin drie dinge op die tafel kom sit. 'n element van sien my die opgestaane Heer, 'n element van glo, nou finaal glo, en dan al wat oorbly is die doen. Want die sien is verby. Nie meer lank gaan ek met julle wees nie. Die glo, as dit nie nou gevestig is nie, dan sal dit nooit gebeur nie. Maar die oorblywende, die doen. En daarmee saam val dit weer in drie. Daar's 'n element van volmag. Ek is die gevolmagtigde. Ek is die een wat kon sterf aan die kruis. Ek het deur die krag van die Here opgestaan en deur daardie opstandingskrag het julle die mag om te gaan doen. Die gedeelte is deurspek met dit. Dit gaan rondom volmag. Maar dan gaan dit ook rondom 'n opdrag. 'n Baie duidelik gedefinieerde opdrag. Dit is wat ek wil hê jy moet doen. En dan die derde faset is 'n belofte. 'n Belofte wat sê, saam met jou volmag, saam met 'n gedetailleerde opdrag, my nabyheid, die belofte, ek sal deur my gees met jou wees. So kom ons lees dit. Ek wil hê julle moet iets vir my doen. Die wêreld is nou julle sendingveld. Gaan oral na almal toe en daag hulle uit om my sonder enige voorwaarde of verskoning te volg. Primêr, my en jou sendingveld, die wêreld, waar ons ook al ons voete mag neersit hierdie week. Dit is ons sendingveld. Gaan oral na almal toe. Daag hulle uit om my sonder voorwaarde of verskoning te volg. As hulle bereid is om my met hulle hele lewe te volg, moet julle hulle doop op gesag van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So sal hulle inlyf om deel van God se familie te wees. Om doodgewoon iemand te lei na die Here toe. Om doodgewoon 'n instrument te wees dat die Gees van God werk. Want kom ons neem nie 'n las op ons skouers wat ons nie hoef te dra nie. Ek en jy kan nie iemand tot geloof bring nie. Ek en jy is beskore om die saad te saai. Dis die Here wat nat maak, dis die Here wat groei laat gebeur. So ek en jy kan die instrumente wees waar die Gees van God 'n ruimte kry en iemand tot geloof bring. En dis my en jou voorreg soms om deel te wees van daardie moment. Maar dis nie ek en jy wat die las op ons skouers dra om iemand na die Here te lei nie. Ek en jy het die verantwoordelikheid om die draers te wees van die goeie nuus, die leef van die goeie nuus, en in daardie moment sal die Gees van God die werk doen om iemand tot oortuiging te bring dat hy of sy haar lewe vir die Here moet gee. So sal hulle inlyf om deel van God
se familie te wees. Maar dan is julle nie klaar nie. En ek dink dis baie keer waar ek en jy so half 'n treukie teruggee om te sê ek het gedoen wat ek moet doen. Die interessante is ek en jy het maar net begin doen wat ons moet doen. Leer hulle en lei hulle dan in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees en te doen wat ek vra en wees verseker. Ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag tot met die wederkoms sal ek self by julle wees. Al het ek en jy die voorreg gehad om in 'n Christelike huis groot te word, is daar tog iemand in die familie of dalk iemand in die gemeente waar ek groot geword het. As ek terugdink wat ek kan sê, ek identifiseer daardie persoon. Daardie persoon was instrumenteel in my kind word van die Here wat 'n proses was. Dis nie net 'n eenmalige besluit nie. Dit begin dalk by 'n besluit. Maar dit is 'n proses van navolging, 'n proses van leer, 'n proses van sien, van naboots. En so soos ek dan ouer geword het as kind, het sekere geloofsgebruike by my gevestig. Ek het iewers geleer en gesien hoe 'n mens omgaan met die woord van die Here. Hoe ek hom lees, hoe ek hom bestudeer. Hulpmiddels wat ek gebruik. Ek het iewers geleer en het iewers gesien hoe daar gebid word, waaroor gebid word, wanneer gebid word. Ek het gesien ook deel is van 'n geloofsfamilie, in 'n kleinere sin, miskien 'n selgroep, in 'n grotere sin, 'n gemeente. Ek het iewers geleer en beleef, maar hoe raak ek betrokke, buite my mure? Hoe gee ek om vir ander? Hoe word ek mededeelsaam? Hoe gee ek vir hulle wat nie het nie? Hoe is ek diensbaar? Dit was 'n proses, en ek het iemand nodig gehad, by wie ek moet leef. As jy die twee verse vat, en jy vat Jesus se opdrag, dan is dit baie duidelik. Ek en jy kan nie net sê, maar ek bring die woord, en ja, kan sien die Gees werk, en daar is 'n oorgawe vir die Here nie. Dan begin die proses. Want dan word iemand deel van die familie van die Here, die huishouding van die Here. Maar dan moet hy of sy saam met my groei, saam met my leer, saam met my beleef, saam met my doen, totdat hy of sy op hulle eie voete deel is van die huishouding van die Here, aan die hoof kan staan van hulle eie vriendekring, familiekring, waar ook al, en met vrymoedigheid leiding neem. Want dit ontvang ek nie op bonatuurlike wyse die oomblik as ek my hart vir die Here gee en 'n oorgawe gebed bid nie. Dit kom na 'n langsaam leef, saam doen, saam beleef. Daarom is dit belangrik, maar dan is julle nog nie klaar nie. Leer hulle, lei hulle in alles wat ek vir julle geleer het. Vertel hulle hoe belangrik dit is om aan my gehoorsaam te wees en doen wat ek vra. En die belofte, ek en jy gee geen tree hiervan, ooit alleen nie. Stemdag is verby, en die uitslaa is duidelik. Die tendense in die land is duidelik. Die feit dat ons as 'n nasie versplinter is duidelik, dat daar 'n, kom ons sê, 'n splitsing in groeperinge ontstaan, is duidelik. Die vraag is nie meer vir wie het ek gestem nie, want deur stem het ek 'n eenmalige volmag gegee om namens myself iets te doen. Of die persoon aan wie ek dit gegee het, 1, die vermoë gaan hê om dit te doen, 2, dit wel gaan doen, en 3, die geleentheid gaan hê om te doen, is nie in my hande om te besluit nie. Ek het gedoen wat ek kon, my verantwoordelikheid om te sê, in hierdie breë spektrum van persone, daar is een party wat ek kies, wat my waardes sal verteenwoordig,
wat in belang van ons land en sy mense sal optree. Maar ons het vir mekaar ook gesê, dit is weer 'n termyn van 5 jaar wat voorlê, tot Mei 2029. En wat ek en jy ook al met 'n stembrief wou bereik, ek en jy moet dit nou gaan leef. Ons moet die verskil gaan leef. Dit help nie ons sit terug en wag dat 'n party van bo af die verskil in ons land gaan leef nie. En dit sluit aan by my en jou roeping. Ons is ook in Suid-Afrika geroep om draers van die blye evangelie te wees en om te leef soos hy geleef het. Deel daarvan is ek seker val in by wat ek en jy wil hê die verskil moet wees wat op Stendag teweeg gebring het. So ja, ons het gesê gaan gee inhoud aan die stem wat jy uitgebring het, 'n enkel stukkie papier, in ons geval 3 stukke papier, deur die manier hoe ek en jy gaan leef. En dit kan ons disippelskap noem. Maar dit bring ons by vanoggend. Naas die stem wat ek het, wat ek 'n kruisie maak en 'n papiertjie toevou en in hom plaas, naas dit het ek 'n stem. En ek wonder soms of die stem wat ek het nie veel kragtiger is as die stem wat ek het nie. Want as my stem 'n stem word in diens van hom, dan word dit meer as 'n stem. Dan word dit 'n boodskap. En as my stem die inhoud dra van die een wat my gestuur het, dan word dit 'n goeie boodskap in die wêreld waarin ek en jy en onsself tans bevind. En dis die uitdaging wat ons vir mekaar moet sê hier in Sendingweek, is dat ek en jy 'n besluit moet maak hoe ons stem, nie hierdie stem nie, dis verby, hoe ons stem gaan gebruik. Wat wil die Here hê moet ek en jy doen met 'n stem? En hoe verwoord ek my stem? En ek dink dis die belangrikste plek om te begin. En ek wil 'n paar voorbeelde noem. Ek dink dit sal die beste illustreer. So, kom ons begin met... Nee, help my net gou hier. Daar is hy. As jy dink aan 'n lugwaardin vanoggend, en ek sê vir jou, 'n lugwaardin het 'n stem. Wat kom by jou op? Hoor jy die dame wat daar voor staan met die mikrofoon in die hand en wat sê, kom ons gesels gou oor die veiligheidsmaatreëls, wat jy moet doen, waar die suurstof vandaan kom, waar die uitgang is en die smeer. Is dit wat jy hoor? Of hoor jy die vriendelike dame wat in die gangetjie afkom met 'n trollie en vir my daai lekker warm koffie bring en miskien 'n broodjie daarmee saam? Of hoor jy die stem van iemand wat jy by die ingang kan vra, asseblief hou vir my hierdie in veilige bewaring, as ek uitgaan, sal ek dit kom haal? Of dink jy aan daardie dame wat van die lughawe area af vir jou in 'n reistoel gestoot het, jy het jou been gebreek, jou in jou sitplek besorg het en dies meer. Wat is die stem wat hoort by 'n lugwaardin? Vriende van ons se dogter is op pad terug Suid-Afrika toe, sy trou hier en sy het haar trourok saam met haar op die vliegtuig. So sy het dit gegee vir die dame om te sê hou vir my 'n veilige bewaring. En toe die vlug verby is en sy hier op Suid-Afrikaanse bodem is, toe stap sy by haar verby en sy vat haar trourok en toe sy besig is om weg te stap, hoor sy die 3 opmerkings. Die eerste is, enjoy your marriage. Nou, normaalweg sal iemand sê, enjoy the day. Have a wonderful day. Want dis waarvoor 'n trourok is. Maar hierdie lugwaardin se stem sê iets anders. Enjoy your marriage. Geniet jou huwelikslewe. Maar sy sê sy dit hard gesê.
want sy was al 'n bietjie weg, sodat sy kon hoor, maar almal in haar omgewing het dit gehoor. Die tweede ding wat sy sê is, marriage is wonderful. Die huwelik is wonderlik. En die derde ding wat sy sê, marriage is God's greatest gift to humanity. Die huwelik is God se grootste geskenk aan die mense. Dit is 'n stem in diens van ons koning. Waar kan jy 'n kragtiger stuk getuienis kry? Gaan daarheen. Maak mense. Stel hulle bekend aan die goeie boodskap en deel van die goeie boodskap is die huwelik. Saam wees, deel wees, 'n lewe deel. Iemand spesiaal in my lewe hê met wie ek my hele lewe deel. En dan sê sy, geniet dit. Geniet jou saamwees wat voorlê. Dit gaan nie net oor die dag nie, geniet die saamwees wat voorlê. En daardie saamwees is wonderlik. En so om saam te wees is God se grootste geskenk aan die mensheid. Komende van 'n ligwaardin wat niks hiermee op 'n openbare vlug hoef te gesê het nie. En dis hoe maklik dit is. Dis hoe die Here vir my en jou gebruik. Op enige plek. Die oomblik as ons dit besef. En die Here sê die hele wêreld is jou sendingplek, dan weet jy waar ek môre ook al is, op die mees ongemaklikste situasie, die week waar ek nou was, waar ek gestaan het in 'n ry om my stem uit te bring, terwyl ek daar gestaan het om die ou kolletjie te kry, was dit my sendingveld. En as die geleentheid om voorgedoen het, kon ek so sê, buite die konteks, gedeel het, wat die Here deur sy gees vir my gee. Sy sal nooit weet wat het daardeur gebeur nie. Sy sal nooit weet net by hierdie meisiekind die proses van nadenke wat daar gebeur het nie. Sy was net getrou. Sy het gedoen wat sy moes. En wie die Here se gees daardeur bereik is haar nie beskore om te weet. Wat ek en jy ook al sê, waar ook al, as ons dit sê, onder die leiding van die Here se gees, ons fundeer dit in sy woord, in sy werk, in sy dade, dan het ek en jy gedoen wat ons moet. Dan is ons besig om draers te wees van die goeie nuus. Ons het gister ons damesoggend gehad, en hier lê plus minus 80 komberse. Daar was 80 dames gister. En die versoek was, bring ek nie kombersie, dit gaan kouerig wees, en as jy wil, dis heeltemal vrywillig, los die kombersie op die stoel. En elkeen het die kombersie gelos. En dit gaan nou geplaas word hierdie week. Maar hoe wonderlik gaan dit wees om net die verhaal te vertel. Want wat gaan gebeur? Die ontvanger hiervan gaan iets beleef van die Here wat voorsien. Iets beleef van die Here se manier van doen. Hy gaan raak gesien word. Dit is 'n stem, maar op 'n ander manier. Baie keer het mense al kragtige getuienisse gehoor van iemand wat sê, dit het met ons swaar gegaan, ons het dit met niemand gedeel nie. Toe ons die oggend ons deur oopmaak, staan daar. Hoeveel pakkies? Dit is 'n ander manier om jou stem te verwoord. En so bring die Here my en jou in situasies wat ons dit deur sy gees ervaar. Ek en jy kan iets doen, ons kan 'n kombersie in iemand se lewe plaas. Soms sonder woorde.
Maar dis 'n kragtige stem wat die Here gebruik. Die foto spreek boekdele. En daar is soveel mooi getuienis hiervan. Hoe soldate in 'n vyandige area se pad gekruis word met kindertjies van die vyand. En hoe dit onmiddellik empatie, liefde, beskerming en losmaak. Ons het gister in die jong dames se getuienis het ons gehoor die groot hartseer wat mense en hulle dade in iemand se lewe kan bring. En onmiddellik die konnotasie as dit manlike hande is met God en hoe moeilik dit dan word om jouself in die veilige hande van God die Vader te plaas as die stemdraers van God die mans en hulle hande in hierdie wêreld seermaak. 'n Kind wat die vyand vrees, wat fisies die hande van die vyand voel, wat optel, wat koester, wat beskerm, wat voed. Dis 'n ander stem. En ek en jy het ook daai vermoë. Om in 'n situasie waar die logiese optrede A sal wees, gewoon net reglynig B te gaan doen. Want B is in lyn met die Here se woord, sy eis, sy opdrag, sy manier van doen. En die gevolg, ek en jy het nie die voorreg om dit te kan beleef nie, maar die Gees van God gebruik dit. Om gewoon my tyd te gee, my nabyheid, my oogkontak en my aanraak. 'N persoon wat homself in daai posisie sit om op 'n straat te bedel. Daar het baie dinge gebeur, maar ook vir daardie persoon in sy denkwêreld is hy of sy op 'n plek wat baie dinge gebeur het. Waar minderwaardigheid, minagting en deel word van sy alledaagse bestaan. Die verwagting is, hier is my blikkie, gooi ietsie in. Die verwagting is, ag gee ook vir my 'n warm koffie. Die verwagting is, gee ook vir my ietsie om te eet. Die manier hoe ek en jy dit doen, is die stem wat ons dra. Groei, jy het ook al gesien wat iemand verbystap en hulle net gooi. Dit val nie eers na by die blikkie of die ding nie. 'N verwoording van minagting. Maar wat gebeur hier? 'N jong man wat gaan sit, wat oogkontak maak, wat kontak maak, want dis die ander persepsie, ek is melaats en ek is waarskynlik vuil, so niemand gaan om my vat nie. Wat daai grens oorsteek en sê, gee my hand. Ek weet nie wat hy nog gedoen het nie, ek weet nie hoe lank hierdie gesprek gevat het nie. Maar as hy soveel moeite doen, het hy waarskynlik na hy die kos gegee het, probeer om iets van sy leewêreld te verstaan en hy het waarskynlik vir hierdie persoon gebid. Dan is ek besig om die stem te dra. Dan is ek besig om iets te doen. Want om fisies net daar iets neer te sit om te eet of 'n geldjie neer te gooi, in die konteks van Matteus 28, dis 'n vers 19 daad. Maar Jesus sê 20, maar het stop nie hier nie. Dan moet jy nog. En dis wat ek en jy moet aanleer as kinders van die Here. Ons is soms bevoorreg om daai eerste ding raak te sien. En ons word gelei om iets te doen. Ons word gelei soms om vinnig 'n koffie te bestel en 'n toebroodjie. En met die beste bedoelings van sit ek en jy dit neer. Maar kom ons sê vir mekaar, ek wil ook 'n stem wees. En as ek dit volgende keer doen, kom ek sak op my knie.
Kom ek kyk hom of haar in die oë. Kom ek vat hulle hand. Kom ek doen die moeite om te vra, waar kom jy vandaan? Het jy kinders? Het jy iemand wat vir jou of vir wie jy lief is? Kan ek vir jou bid? Dan is ons besig om die stem wat ons het in sy diens te gebruik. Een laaste voorbeeld. Ek verstom my om ons kleindogters dop te. En as ons dinge bywoon soos sportdae en ons woon dinge by soos oupa en ouma dag en dis meer en jy sien hulle speel en wat gebeur. Kinders het instinktief optrede in hulle ingebou. So as 'n maatjie val, as 'n maatjie huil, as jy die maatjies om hulle sien optree, sien ek die ouers. Want 'n kind en die gedrag wat 'n kind openbaar teenoor ander, veral ander wat seer kry of hartseer is of nood het, is gedrag in die konteks van Matteus 28, die 20ste vers, kom ek wys jou hoe. So maak mens. Dis wat die Here van my wil hê. Dis wat ek leef, die voorbeeld. 'N kind kan net gedrag naboots. 'N kind moet dit iewers leer. En dis die groot vraag. Wie leer by my en jou? En wat leer hulle by my en jou? Want dis ook 'n deel van die uitvoering van Matteus 28. Veral dan vers 20, oor hoe ek en jy die draers van die goeie boodskap moet wees. En hier het niemand van ons wegkom kans nie. Want elkeen van ons het mense in ons lewens, van naby, weierkringend, vriende, familie, kollegas en. Wat daagliks aan my en jou blootgestel word. En dis die vraag. Wie leer by my en wat doen hulle? Wie word blootgestel aan my mens wees? My stem. En as hulle my stem begin dra, wat dra hulle? So ja, dis vir my wonderlik om te sien, sommer net daar op 'n speelgrond, hoe kindertjies instinktief weet, nou is tyd om vas te hou. Nou is tyd om te troos. Nou is dit tyd om my broodjie deel. Hier's twee halwe, maar een is vir jou en wat jy het jou nou vergeet. As ek en jy weer daai kinderlikheid kan aanleer, om dit self te begin doen, maar belangrik genoeg om dit te leer. Laaste teksgedeelte vir vanoggend, Matteus 11. Vers 28 tot 30, nie 2 nie. Dit is interessant, die boodskap sê hoe 'n mens lekker kan leef. Nou as ons hierdie gedeelte wil verstaan, moet ons die hele hoofstuk net in ons gedagtes hou. Dit begin met Johannes wat vir Jesus die vraag vra: "Is u nou die een wat sou kom?" En ek kan my indink hoe Jesus sy gemoed net in sy skoene was. Johannes, na alles wat jy gedoen het, na alles wat jy beleef het, regtig is dit jou vraag vir my, is ek die een wat sou kom het? En ons sou kon sê Johannes was iemand wat naby aan hom was. Dit gaan jy kan lees so vers 2 tot 18 en dan vers 20 tot 24. Gebruik Jesus sommer die geleentheid, na hy nou die hele ding van Johannes beleef en moes hanteer het. En dit is die gedeelte oor die sogenaamde onboetvaardige dorpe, stede. En Jesus sê, maar dis nie net Johannes nie. Hy sê, kom ek sonder 'n paar stede uit waar ek die meeste, die oorgrote meerderheid van my wonderwerke gedoen het. Dis die ouens waar die minste
tot geloof gekom het. So ja, Johannes, jy behoort te geweet het en jy vra steeds die vraag. Hierdie klomp dorpe, julle moes geweet het, die meeste van julle nog steeds nie tot geloof gekom nie. En dan, die derde gedeelte van hierdie hoofstuk, wat Jesus sê, nou wil ek 'n uitnodiging rig. En amper 'n tykie olievet. Ek wil julle uitnooi, voel julle moeg vir hierdie lewe, knak julle knie onder al die probleme en verantwoordelikhede, het julle godsdienst leeg geword, dat dit nie meer jou geestelike dors les nie, kom na my toe. Kom wy jou lewe aan my. By my sal jy weer die sin van die lewe ontdek. Kom luister na wat ek vir jou oor die lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Jesus verwoord meesterlik die groot gebod. Wees lief vir God en wees lief vir jou naaste, soos vir jouself. Maar hy verwoord ook die groot opdrag. Kom ontdek wat vreugde dit bring om te leef soos God wil hê, jy moet leef. Dis nie moeilik om so te leef nie. Om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. As ek vanoggend iets beleef het met hierdie ligwaardinse woorde, as ek het begin doen, mens ervaar iets, en dis moeilik om te beskryf, maar deur te doen, deur te gee, ontvang ons soveel meer. Maar dis in 'n ander dimensie, dis in die geestdimensie, maar dit bring vir my 'n stukkie vervulling. Hoekom? Want ek ervaar iets. As die Here sê, as ek na jou kyk, het ek 'n stilte vredeheid in my, my kind. As ek en jy besig is om sy wil te doen, glo ek, ervaar ek en jy ietsie van sy stil tevredenheid, as ek en jy besig is om die groot opdrag uit te voer. As jy dink aan die komberse vanoggend, wat het dit vir jou gesê? Wat het jy ervaar? Om dit te begin doen, lê daar soveel meer, en hoe meer ons doen, hoe meer sal ons doen. Het is nie so moeilik om so te leef nie, om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. Ek wil jou uitdaag, gaan lees weer hierdie hoofstuk, hoofstuk 11. Probeer verstaan hoe Jesus moes gevoel het met Johannes se vraag. Probeer iets van sy frustrasie verstaan as hy na die dorpe verwys. En dan lees jy weer vers 28 tot 30 vir my, vir jouself. Want dis sy frustrasie, dat ek en jy hom nie hoor nie, en dat ek en jy nie begin doen nie. Daai uitnodiging, kom saam met my, kom wees deel van my stem in hierdie wêreld, wil hy vanoggend weer opnuut vir my en jou gee. In die woorde van hierdie gedeelte vers 28 tot 30. Ek en jy het in 'n sekere sin elke dag dit. As 'n ou daar by die lughawe uitkom, die ouens wat daar wag vir persone, en jy kan onmiddellik sien. En dit is my altyd interessant as dit nou 'n snaakse van is. Jesus, ek gaan nou wag om te kyk wanneer die ou kom, want ek wil sien hoe lyk 'n ou met so 'n van. Maar ek en jy loop met dit. Nie fisies nie. Maar die oomblik as ek en jy nie skaam is om te sê, ek is 'n kind van die Here, dan dra ek en jy ietsie. En ander wil graag sien wat doen en wat sê 'n kind van die Here. En dis ons onvervreembare voorreg. En dis wat ek en jy in hierdie sendingweek by die Here se voete opnuut moet sit om te sê, Here, hoe kan ek? Hoe kan ek jou stem word? Hoe kan my stem in jou diens wees? Hoe kan my voete in jou diens wees? Hoe kan my hande
in jou diens wees. En dat ek dit my eie maak. Dis nie moeilik om so te leef nie, om die waarheid te sê, as ek so begin leef, sal ek agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. En dis wat ek en jy wil hê. 'N lekker lewe, 'n lewe met vervulling. 'N lewe met, as ek dink aan die Here in hierdie oomblik en hy kyk nou na my, daai stil tevrede glimlag. Doen wat jy doen. Geniet dit. Ek geniet dit ook as jou hemelse Vader. Here, baie dankie. Twee baie bekende skrifgedeeltes, Here. Ons het dit oor en oor en oor al in ons lewens gehoor. Matteus 28, die groot opdrag. Matteus 11, die groot uitnodiging. Maar Here, Johannes het nog steeds sy vraag gevra. Die dorp het nog steeds hulle eie gang gegaan. Maar ons kan sê, ek kies. Ek kies om sy stem te word. En ek kies om so saam met hom te leef. Lei ons daarin, Here. Wees ons naby. Sterk ons hande. Amen.